carajo, toma. Shine aquí. Made for it. Jy lyk baie moeg. Jy het eintlik lank geslaap, is maar seker maar die min slaap in gisteraand wat hy hom net 'n bietjie vang. Dalk nie die het ook. Ja. Dus ek eindelijk al spijt, ek was nie in nie, nog nie. Smaak sy het so bang. Moet hy weer afkop? Ja. Moet kwet afkop. Hendrey, wacht, kom, papa gaan afkom. Gaan staan, daar by die tannie gegaan, kom. Wacht, hier kom my jeep, Hendrey, hier kom my jeep, kyk hier achter, hier kom my kar, kom. My liefie, hy gaan hier so raai. Ok, my liefie, kyk gegaan, hier, ok, kyk gegaan, hier.